Goeiemiddag. Hierdie video is nou deel 2 van God se boodskap vir jou. So as jy nie deel 1 gesien het nie, gaan kyk hom net eers gou. Nou ek is seker jy is nuuskierig om te hoor wat sê God, want hierdie is basies maar 'n ekskuus, is basies maar 'n update van dit. En onthou, die eerste deel het God gesê dat hy is besig om vir ons iets nuuts te doen, 'n new beginning of watter area van jou lewe ook al. Nou die 1 Augustus, hier baie vroeg die oggend toe ek gebid het, toe sê die Heilige Gees vir my, vandag is die eerste dag van jou nuwe begin. So toe het ek so 'n bietjie gaan kyk en gewonder, Augustus, 8ste maand, toe gaan kyk ek so 'n bietjie die betekenis van die nommer 8 in die Bybel. Nou hy het 'n paar betekenisse. Nou raai wat is een van die betekenisse? Ja, presies. A new beginning. So kyk net hoe ongelooflik laat God alles net so in plek val. En nou met Augustus maand, dit is die maand wat God iets nuuts, 'n nuwe begin vir my en vir jou gee, of watter area ook al. So nou sit jy en dink, ja, maar wat kan ek doen om dit nie te mis nie? Wel, die eerste ding hoe jy dit gaan mis, as jy hierdie video na Augustus maand kyk, dan help dit nou nie veel nie. Maar wat jy wel kan doen is dat hou net aan doen wat jy doen. Dit wat goed is, bly tyd spandeer met God. Bid, bly sy woord lees. Bly die heeltyd net met God. Hy gaan dan vir jou die deurbraak gee. Maak seker jy gee nie op nie. Maak seker jy raak nie moedeloos nie. Maak seker jy praat nie negatief nie. Bly positief. Doen die regte ding. Hou aan doen wat jy doen. Herinner God elke dag aan dit wat hy, die nuwe ding wat jy met hom, wat jy vir God gevra het. Herinner en sê vir hom dankie daarvoor. Elke keer as dit in jou gedagtes opkom, dan sê vir God dankie daarvoor. Al is dit 20 keer op 'n dag, maak nie saak nie. Sê dankie vir dit wat hy vir jou doen en vir dit hy nie. So as jy sê dalk net sommer na hierdie video en dan sê jy net weer vir God dit wat jy wil hê moet nuut wees op jou in jou lewe. Of dit nou 'n totale nuwe lewe is, maak nie saak nie. Sê dit net weer vir God. En Oktober maand is my en jou maand. Ons vat dit, dit is van God af. Hy is daar, hy help ons, so ons vat dit. So ek hoop hierdie woord inspireer jou. Mag jy 'n mooi dag hê.